dit is soms nog al 'n bietjie moeilik om vir ons maas te sê presies wat dit ons beteken. En die helfte van die tyd wel, sê ons dit ook nie eintlik nie. Hulle moet dit nou maar net doen, dis nou maar werk, so daar geen pyn nie, deernag. Ja, nog wel erg. Broers en susters, iemand het 'n gedig geskryf vir hulle maas, om ook iets te probeer sê van wat hulle vir hulle beteken. Die gedig gaan so. Is nou in Engels. As we celebrate on this great day, the wonder that is Mum. Did you ever stop to ask yourself from whence her love has come? I've never seen the Red Sea part or gathered manna from above, nor watched a dead man's life restart, but I've known the miracle of a mother's undying love. She gave me everything she had and wished to give me more. She gave herself to meet my needs and never once got sore. She tried to teach to me the right and lead me in His way, and prayed for me with heartfelt tears the times I went astray. But now I know my God is real. Christ lives within my heart. But it was my mother's faithful love which gave this faith its start. So tell me that there is no God. I'll ask you very plain. From what other source is possible my mother's dear love came? Let every day be Mother's Day and honor her with love, for surely she is a special gift sent down from God above. So skryf James Betcher, my mother's undying love. So, ja, broers en susters, as ons nou dink, ons ouers en veral ons ma dan dink ons aan opoffering, en sy sien hoe ons noses aanjaag en wegdwaal en so, en sy, ja, sy moet dit maar al sluk, maar hoop het gaan weet, en bid daar in 'n hoek, wat jy nie eens van weet nie, dis wat maas doen. Hulle is eintlik, soos iemand sê, 'n groot gawe van God vir ons. Nou, het ons nou donderdag as het nou hemelvaart gewees, en dan lees ons nou van Jesus wat nou opvaar na die hemel toe, en in die gedeelte wat ons nog gelees het, lees ons nie minder as 4 keer, nie lees ons van die Heilige Gees, wat dan in die voorspraak is, of dan in die trooster. Nou die eerste gedeelte wat ons gelees het, sê Jesus, maar goed, hy gaan weg, maar hy los ons nie as weeskinders nie. Dit is ongelooflik, net daarvoor het hy gesê, ek stuur vir julle die Gees, om vir altyd by julle te bly. Dat is ongelooflik, as jy 'n weeskind is, beteken maar jy het 'n ma, nie? Nou, dis asof God sê, maar ek stuur vir julle my Heilige Gees, om julle heilige ma te wees, nie? Dit is nou interessant, dat die werk van die Gees en die werk van die ma is wel besonder dieselfde, nie? As jy nou maar net dink, toen jy op school was, nou, toen jy klein was, moet jy oud te sien, die ma pak vir julle toebies in, nie? Toebies vir die pad, toebies vir by die skool, en is nou lekker honger is daar, eerste pauze, ek jy lekker jou pakkie oopmaak, en lekker toebrieks, en sien koekie by, lekker is dit nie, nie? Dis wat ons maas doen, dit is fantastisch. Maar die Heilige Gees, wat doen hy? Die is ons nie gesin van die geloof, en die pak ons ook broodjies in. Die Heilige Gees pak vir ons die brood van die lewe, pak vir ons lekker lewensbroodjies, en die pak het vir ons in en sê, maar goed, daar as jy nou die wêreld ingaan, en jy is 'n bietjie honger, en jy is alleen en so, eet 'n bietjie van die brood van die lewe, en dan sal die Here weer vir jou verseker van sy teenwoordigheid, nee? Soms geef ons 'n lekker koekie ook by, nie die ewige lewe nie, sommer nog vreugde ook, en vrede, alles ingepak in ons mandjie. Wat sê ons maar vir ons, maar sê jy, kyk, lyk nou, dit lyk 'n bietjie koel vandag, so nou is het nie, jy moet jou trui vat, want anders gaan jy nou koud wees by die werk, of by die skool of waar dan, want dan het jy een warm top in te pak, asjeblief. Ag, maak jy die top, en dat is wat ons sê, nie? En dan vergeet jy die top. En die Heilige Gees is nie sê, die Heilige Gees sê vir ons, maar luister die werk daar buiten, is koud plek, daar is sonde, daar is goed wat jou druk, daar is goed wat jou seer maak, daar is goed wat jou lewe in jou hart koud laat. En wat geef ons? Hy geef ons die wapenrusting. Geef ons die wapenrusting, ons geloof, geef ons die swaard van die Gees, om te veg dat die verkeerde dinge in die wêreld, nie? Om die verkeerde goed in ons hart, so ons wil nie kan warm wees, weer die liefde kan voel van die Here. En wat doen hy? Maar as jy sê, luister, as jy al buite loop, jy oppas vir die karre, die karre, die paai is gevaarlik, so jy weet, by die pad is, jy moet er oorgaan, kyk rechts, kyk links, kyk weer rechts, en dan loop jy oor, hardloop nie, moet jy hardloop nie,
kyk terwyl jy loop vinnig, snel, maar kyk die hele tyd terwyl jy oorloop. Nee, dis mens wat 'n ma van ons sê. Dis mens wat 'n pad loop. Wat sê die Gees? Dit is vir ons. Oppas, as jy nou uitgaan na die wêreld, daar is karre wat boor jou ry, die sonde ry jou sommer plat. Jy sien hom nie eens. Jy kan nie alle rigtings jy bedag is, jy oppas. En wat sê hy vir ons? Hy sê, nee, kyk regs en links, kyk weer regs. Hy sê, kyk op, glo in God, wees lief vir God, en wees lief vir jou naaste. Hy sê, en wees lief vir God, wees lief vir jou naaste. Nee, dis die wet. So die kan nie oor jou ry. Nee. En nou gebeur het so, stoute kinders, wat ons train, ons het kind by die skool, ons, kyk, as ons op die straat loop, ek dink echt nie, dis maar so, maar jy doen, loop ek oor en dan, poef, vry kamera, dan leg aan die straat. En wat gaan maar doen? Gaan sy nou kom en sê, maar dan ek jou gesê, die simpel wees, maar ek jou gesê, met die pad, loop, jy kyk nie doen, nee? Sy gaan dit later sê, as jy weet, dit is maar nie nou nie. Sy gaan nou spring en duik, en jou daar optel, en karakeer, hardloop as ek moet na die hospitaal toe, in die bed sit die dokters aansleep, hulle moet nou vir jou hier recht kry en honde toemaak en verbind en so, en in jou hand vasthou, terwyl jy nou hartseer is, nie? En dit is precies wat die Heilige Gees doen. Lewe tyd ons, die hartseer, die sonde, die tik ons, ons leed aan die hoek, kom die Heilige Gees sê, wat ek wil sê, dat jy simpel man, nee, die Heilige Gees tel ons op, hy ons vast, hy sê, toe maar, luister, Jesus het gekom, en hy het gesterf, en hy het vir hierdie sonde, hierdie fout wat jy dit nooit weer kan beter raak het, dit het hy op hom gevat, hy bind ons toe met pleistertjies, en maak wonde toe, nee. So werk die Heilige Gees. Die hartseer is natuurlijk dat, ons dink, ons moet maar net luister na ons ouers, en het kan slecht gebeur, uitwerk as ons nie doen. Die probleem is, het is levensgevaarlik, om nie te luister vir jou maak. Wat sy net gesê, kyk rechts en links en weer rechts, en jy nou nie kyk nie. En daar kan jy daar hoor jy, dan as jy doen. Dit is levensgevaarlik. En die hartseer vriendin is, jou ma kan net so ver gaan. As jy dan dood is, wat gaan sy doen? Nou kan hy maar nie verder. En die nuus van die Bybel is dat God kan verder. Die Heilige Gees ons ewige ma gaan verder doen. As jy selfs dood is, kom die Gees, we moeten tel op en sê, toe maar, Jesus gekom, hy het sy lewe afgeleid, hy gaan selfs hierdie dood van jou in, so dat jy kan opstaan, in 'n nuwe lewe. Die Heilige Gees kom verder as jou ma selfs. En nou is het wonderlik, mens sien eintlik so uitsig op die koninkryk van God, sien mens amper soos 'n thuiskoms, nee? Soos die Gees wat ons optel, en ons lees daar van Jesaja 66. Dit vertel van die volk wat in ballingskap is, hulle is uit Jerusalem is vernietig, hulle is daar in sak en as, en dan gee die Gees vir hierdie wonderlike uitsig. Jesaja 66 vers 10. Wees bly saam met Jerusalem en juig oor haar, almal wat haar lief het. Wees vrolik saam met haar, baie vrolik, almal wat oor haar treurig gewees het. Sodat julle kan suig en versadig word aan die bors van haar vertroostinge, sodat julle kan uitdrink en julle verlustig in die oorvloed van haar heerlikheid. Want so sê die Here, kyk, die vrede lei ek na haar toe soos 'n vuur, en die rykdom van die nasies soos 'n oorlopende stroom. En julle sal suig, julle sal op die heup gedra word en op die knieë getroedel word. Soos iemand wat deur sy moeder getroos word, so sal ek julle troos. En julle sal in Jerusalem getroos word. En julle sal dit sien en julle hart sal vrolik wees. En julle gebete sal groei, soos die jong gras. Dan sal die hand van die Here bekend word aan sy knegte, en hy sal op sy vyande grimmig wees. Broers, susters, goeie nuus van die Bybel is, dat die Heilige Gees is soos 'n moeder wat ons optel en op haar skoot sit en troos. Nou mag ons dalk moedersdag hê, want daar is van ons wat miskien nie meer moeders het nie. Daar is van ons wat dalk hoop op 'n kind het. Van ons mag daar nooit 'n kind kry. Ons wat nou moeders wil wees.
Maar selfs dan troos die Gees vir ons nie. En hoe troos hy vir ons? Hy troos vir ons deur van Jesus te vertel. En wat vertel hy vir ons? In Johannes 19 staan daar. En by die kruis van Jesus het gestaan sy moeder en sy moeder se suster Maria en die vrou van Klopas en Maria Magdalena. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy lief gehad het by haar staan, sê vir sy moeder, vrou, daar is u seun. Daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. En van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Broers en susters, in die huisgesin van God wat ons is nie nie dat ons sê broers en susters nie. God geef ons die klomp kinders. God geef ons die klomp ouers, klomp maats. Eintlik sou mens moet sê, ons werk as gelowiges is om 'n maat te wees. Om te troos, te waarsku, te leer van die Here, né? Dis maar wat 'n maat doen. Nou broers en susters, in die gedeelte wat ons gelees het, eintlik is die manier van die geloof is eintlik soos om 'n maat te word. Die Bybel sê, dis soos 'n ma wat besig is om 'n kind te kry. Dis seer, dis pyns. Dit is nie lekker nie. Dis heilsaam, dit is net verskriklik seer. Terwyl sy 'n geboorte skenk. En eintlik is dit 'n bietjie hoe ons lewe ook is, die geloof. Hoe ons lewe in die wêreld is. Maar die wonderlike iets vir die Gees gee is dat as die kind is gebore word, dan vergeet ons van daai hartseer. Dan is ons so bly oor hierdie kind. En so bly sal ons wees as ons daarop God se skoot sit. Na die hartseer, as die trane afgedroog. Die wonderlike is, ons sien ons nou by maanpaak so, as die kind nou, as ons Nosdag jaag het, ons is na ma toe, want ons sê, ma gaan nou 'n bietjie met pa praat, en dan net is dan regtig kry, nie, voordat dit nou plaas ons 'n bietjie op die reels, nie. Ma pleit so 'n bietjie vir ons by pa, nie. Nou, dit is presies wat die Gees doen, as ons sien in Romeine 8. Die Gees staan ons ook by in ons swakheid. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge, wat nie met woorde gesê word. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. So pleit die Gees ook vir ons, by God die Vader. Wees toch maar die kind genadig. En hy sê vir God die Vader, maar onthou vir Jesus, die kind, ons sê ja, hy stip, hy het geval, het seer gekry, onthou nog vir Jesus, jou seun. En so troos die Gees ons.